'n klein winkeltjie waar ek gaan bún chả eet. Dis een van my gunsteling Vietnamese disse. En by hierdie plek is dit baie goedkoop, is 35K. Ek sal nou vir julle wys wat jy als kry vir daai 35K. Okay, so hier is hy nou gekom. Hier het ek die bún noodles. Dan het jy 'n paar blare hierso en dan hierso is die bún cha'tjie. Is nie baie groot nie, omtrent so groot soos my hand. Maar jy klomp stukke vleis daarin, 'n soet suursousie. So sit ek nou 'n bietjie. Hier's amper soos 'n kumquat lime. Is nie regtig 'n groot lime nie. Hy is 'n bietjie soetsuurerig. Gryp jou chopstickies. Gryp 'n paar chilies daar. 'n Bietjie spicy maak en dan lekker baie knoffel. En dan sit. Dan sit jy nou die noedels hier in, maar dit ook hierdie asynsousie, wat asyn en knoffel is, wat ek like om in te sit. Roer hom so bietjie. Dan vat jy nou jou bún noedels, sit hom daarin. En dan lyk hy so. Heerlik, lekker soetsuur. Ngon quá. Dit was 45K met die Coke en ja, dit is 'n baie lekker ete wat jy kan kry vir 'n goeie prys. Mooi goeie video ook. En hierso maak sy nou vir my 'n koffie wat 20K is. So jy kan sien daarso baie lekker langs die pad. Vriendelike dame wat hier is wat nou die koffie maak. Maar dis net 20K, dis reg hier langs die pad. En sy so 'n stalletjie. En ek kom stop met my bike. En dan het jy nou verskillende goed hierso. Eerste een is Cafe Den, is swart koffie en koffie met melk. Koffie so, of nie melk nie, meer kondensmelk. Dan het jy salted koffie, Cafe Mooi, Bak Siu is met meer melk en kondensmelk. Jy het jou kakao, wat julle nou sal weet, en matcha. Daar het ek nou my Vietnamese koffietjie daarso. Come on in. Bye bye. Thank you. Ja boys, ek is nou lekker trommeldik geëet. Daai dis se naam is Bún Chả en ek sal definitief voorstel as jy ooit Vietnam toe kom, dan moet jy Bún Chả try. Ek weet pho is die mees bekendste dis hier in Vietnam wat ook baie lekker is, maar baie foreigners like Bún Chả en ek like ook Bún Chả. Dit is 'n baie lekker dis, baie geurvol en baie goedkoop. So definitief probeer dit volgende keer. Let's go boys. See you guys next time. Rock hard, roam far.